Here Jesus, Here voorwaar, erken ons aan U, dat U is ons God. U is ons redder en U is alles vir ons. Here Jesus, en vandag is ons 'n klomp mense bymekaar, maar ook elkeen met ons eie vreugde, maar ook met ons eie stryd. En Here, as ons hierdie lied sing, dan rig ons dit tot U, want ons weet dat Here, in ons lewe en in ons dood is U Jesus die enigste hoop wat ons het. En Here, ons weet dat wanneer ons na U toe kom, of dit is in vreugde of in nood, o Here, dan gee U vir ons 'n uitkoms. Here Jesus, wees ons genadig. Wees ons asseblief barmhartig. Want U is alles vir ons. En Here, ons wil alles vir U gee. Here, ons weet dat U ons hoor, soos ons in hierdie lied gesing het. U hoor elke loflied van ons wat ons sing. Dankie Here Jesus. In die naam van Jesus. Amen. Baie dankie. So besonderse lied hierdie, alles vir my. En nogal daai besonderse woorde, ons weet dat U ons elke lofsang hoor. Ons is tans besig met ons reeks en ek gaan vandag klaarmaak met hierdie wat gaan oor vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. En vanoggend gaan ons gesels oor vestings in ons lewens. Nou met dit in gedagte wil ek graag so 'n bietjie van my ervarings met julle deel van verlede week. Dinge wat ek gesien het, en ongelukkig het hulle 'n professionele fotograaf daar gehad, en ek beloof hy stuur vir my die foto's, maar ek dink daar was 'n effense kommunikasie gehad, want hy praat Portugees en ek praat Engels en Afrikaans, so ek weet nie of hy rarig die foto's by my gaan uitkry nie, skuis tog. Maar ek het verlede week die geleentheid gehad om Vrydag aand daar in Angola in Santa Clara te gaan bedien. Met 'n konferensie, die AGS van Angola, 'n konferensie gehad, en daar het mense van reg oor Angola daar aangekom, en selfs so ver as so 2000 km van die verste noordelike grens het daar 'n groep mense aangekom. Hulle was 'n geweldige interessante groep, maar die taal wat hulle praat, want hulle daar bedien en hulle het daar gesing, maar niemand wat by die konferensie was kon vir my vertaal nie, so wat daai spesifieke groep gedoen het weet ek nie, ek moet nie verstaan nie. Maar wat hulle daar gehad het, is dan terwyl jy bedien, 'n tolk wat vir jou tolk in Portugees en dan ook in Oshiwambo. En toe ons daar aangekom in die konferensie, is by Santa Clara net letterlik oor die grens. En hulle het ons daar ingewag en vir ons so saam met ons gestap tot by die kerk, wat redelik naby aan die grenspos is. Ek het ongelukkig nie meer foto's van die kerk nie, maar hier was Saterdag Vrydagmiddag, seker so om by 5:00 se kant. Dit is effens van 'n stryd om oor hierdie grens te kom tot in Angola. Gelukkig het ons van die pastore van hierdie kant gehad wat die proses ken en die mense ken. So ek is relatief vinnig hardeer, dit is so 'n uur se proses om aan hier te gaan. Mense wat saam met ons daar was het 5 ure gewag om daar deur daai grenspos te kon kom. Vrydag aand terwyl ons daar bedien het, ons moes so 5:30 begin het, maar die meeste mense kom hier so van 7:00 af daar aan. Maar op die einde van die aand was daar so 1000 plus mense gewees. Die tent het so wat 500 stoele binne ingehaat en dan buite rondom die tent het nog omtrent soveel mense en nie meer mense gestaan nie. Hierdie is mense wat van ver af kom om deel te wees van 'n gemeenskap van God. Ek het 'n foto vir die of 'n videoetjie gestuur vir ons musiekspan van hoe hulle musiekspan daar lyk. Hulle bou verhoogies sommer so uit pallets uit en uit so 'n paar stellasies uit. En as hulle regtig opgewonde raak met hulle musiek, dan begin die verhoog so 'n bietjie beweeg en dan koel hulle weer 'n bietjie af as die ding te veel beweeg. En het hulle ding, maar dit was 'n uitsonderlike geseënde ervaring. En daar's 'n besonderheid in die teenwoordigheid van die Heilige Gees wanneer mense 'n honger het na Jesus. Saterdag is ons terug om Boena toe. En Saterdag aand het ek daar by Oom Gwena geslaap op die kerkgronde. Dit is net so langs aan die kerkgronde. Dit is waar die pastorie was.
Die pastoor wat daar was, is 'n man, hy's verlede jaar vriendelik oorlede, sy naam is Petrus Timoteus gewees. Hy het hierdie gemeente begin en hy het so wat 30 tak gemeentes by hom. Hy is egter verlede jaar November dood aan kankerien wat gekom het van diabetes af. En wanneer jy daar in noorde bly, dan as jy diabetes, dan gee die kliniek maar vir jou die insulien wat hulle beskikbaar het. En die probleem met dit is dat soms het hy gekry wat hy nodig het en soms nie, en sodoende het die diabetes hom toe nou maar uiteindelik hier op die ouderdom van voor 60 het die diabetes hom toe gewen. Hy het 'n man aangestel letterlik op sy sterfbed, 'n man met die naam van Vester Shikonga wat 12 jaar lank saam met hom gewerk het. Hy was sy sekretaris en Vester het vir pastoor Petrus letterlik soos 'n skaduwee gevolg in alles wat hy gedoen het. En pastoor Petrus was 'n besonderse man gewees. Een van die vrouens in die gemeente het na my gekom. Sy is die posmeester in Oangwena en sy sê sy het 'n aantal jare omtrent 15 jaar gelede tot bekering gekom. Nooit deur iets wat pastoor Petrus gesê het, maar bloot deur die lewe wat hy gelei het. En dit is 'n betekenis. Dit moet vir ons 'n betekenis gee van hoe ons lewe moet wees. Dat ander mense sonder, onthou ek het verlede keer vir julle gesê, wie was dit pas van Assisi? OK, ons gaan nou Francis van Assisi het gesê, oral waar jy gaan, getuig van die evangelie. En as jy moet, gebruik woorde. En dit is presies wat hierdie man in sy lewe gedoen het. Nou Festus moet oorneem by hom, hy het hierdie 30 tak gemeente, hy moet sy studie klaar maak, hy sukkel daarmee. Hy kort $1,500 om sy studie klaar te maak, sodat ons hom kan vat aan die volgende vlak van die maar hy het nie werk. En in teendeel, die minderheid van die mense daar kwam gooi na werk en daar is hulle kerk. Nou die kerk moet 9:00 die oggend begin en wel, hierdie is 9:00 die oggend. Toe ek nou daar aankom, toe sal so 'n orkes en 10 mense wat sing en ek was toe nou nogal verbaas oor, ek is nie seker wat gebeur nie. Maar as hulle sê hulle begin 9:00, dan hulle 'n voorprogram wat 9:00 begin. So daag die mense op van hulle stap baie ver afstande, so 10 km plus. Hulle stap hulle op tot die kerk te kom. Hulle begin eers stap as dit lig is, want dit is gevaarlik. Hulle sê vir my die manne wat Saterdag gaan gekuier het, wag vir hulle in die bos. En so hulle wag nou tot dit ten minste lig is, dan kom hulle in groepe by mekaar en stap hulle kerk toe. Hulle het hulle beste klere aan. So hulle het spesifieke klere wat gekoop of gemaak is vir hulle dra hulle skoene in die hand tot hulle by die kerk inkom. Dan trek hulle die ander skoene uit en dan trek hulle mooi kerkskoene aan en dan kom hulle in die kerk. En hierdie mense het dan oor hierdie tydperk van so 2 ure het hulle praise and worship in hulle kerk en hulle het mense wat bedien. Hulle het kore wat bedien. En uit die aard van die saak omdat ons daar besoek het, het hulle nou 'n bietjie ekstra goed vir ons gedoen en op die einde van die dag teen 11:00 toe begin bedien het, was daar dan so 'n gegeen van 400 wat so die tyd daar aangestap gekom het. Dis 'n besonderse ervaring. Wanneer jy vir 2 ure lank praise and worship, is daar 'n teenwoordigheid van die Heilige Gees wat ongeken is. Wat ons nie maklik beleef nie. Wanneer mense begin getuienis lewer, wanneer hulle begin praat, want in hulle program, hoewel hulle sing, is daar ook mense wat deeltes uit die Bybel kom lees en wat dinge deel met die gemeente. En iets baie besonders wat hulle gedeel het, hulle het hulle lied wat hulle gesing het, lied gaan oor dankbaarheid, Wapenduka, en dan sing hulle in die lied, al het dit nie kos nie, is ek dankbaar. Al is my maag leeg, is ek dankbaar. Want baie van die mense wat daar aangestap gekom het heel moontlike dag of 2 langs kos gehad. En daarom, die begeerte om by die kerk te kom, is groter as enigiets anders te doen. En hierdie sin van dankbaarheid. Hulle sing, al gaan ek dood, is ek dankbaar. Al het ek nie water nie, is ek dankbaar. Al het ek nie skoene nie, is ek dankbaar. So dis een lied, dankbaarheid, wat ons sing, wat ons vir die Here het. Iets wat ons sukkel om te beleef in ons lewens. Want ons het relatief alles in ons het gemaak. Hoewel ek glo ons ook dankbaar is, ek dink nie, Ek gaan vir enige iemand sê, jy is ondankbaar nie. Inteendeel, moet ons besonder dankbaar wees
vir alles wat ons het. Maar as ek ooit weer so geleentheid kry, sal ek graag van julle wil saamvat, en dan kan julle hierdie type ervarings met my deel. Ek het al verskeie sulke ervarings gehad deur ons land, en dit is elke keer iets besonders om hierdie te kan beleef saam met ons. Wanneer ek na hierdie kyk, en dan wil ek kom na ons tema toe, wat gaan oor breek die vestings. Nou sal julle onthou, kan julle onthou, ons het al oor vestings gepraat. Kan julle onthou wanneer? Kan julle onthou waaroor dit gaan? Oor vestings af. Verlede jaar, in November, het ons vir 2 weke gelang gesels oor die gedagte van vestings. Maar omdat ons besig is met die tema van Efesiërs 6 vers 10, waar Paulus skryf, ten slotte, vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. Is dit nodig dat ons weer eens by die plek van vestings kom en dat ons hierdie reeks eindig met die afbreek van vestings in ons lewens. En onthou julle wat ons geleer het, ons het gesê, wanneer die lewe jou uitdaag, wanneer jy sukkel met die vrae van die lewe, wanneer jy wonder oor Here, wat gaan nou aan? Of wat jy hulp nodig het om krag te kry, het ek vir jou geleer om hierdie woorde te sê. Ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. So wanneer jy hier uitstap vandag en iets gebeur, iets kom oor jou pad, dan sê jy vir jouself, ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. Met hierdie in gedagte gaan ons oor na 2 Korintiërs 10 verse 3 tot 6. En dit sê, want al tree ons in menslike swakheid op, voer ons die stryd nie in menslike swakheid nie. Jy sien, ons hier op aarde is in hierdie liggaam. Hierdie liggaam word geteister deur versoekinge, deur sondes, deur begeertes. Hierdie liggaam word geteister deur dinge wat hy nodig het, en hierdie liggaam word soms geteister deur siekte en deur allerlei dinge wat met ons gebeur. So, ons leef in 'n menslike swakheid met 'n swak liggaam, as ek dit so kan stel. Maar die stryd wat ons voer, want die aanval vind plaas op hierdie liggaam, natuurlik op die siel, die emosie van die mens, en natuurlik ook op die gees van die mens. Maar hierdie liggaam, die fisiese liggaam, is gewoonlik die plek waar hierdie dinge manifesteer, waar hierdie uitdagings manifesteer. So ons leef in hierdie menslike swakheid. Maar wanneer ons veg, wanneer ons die moeilikhede van die lewe aanpak, dan is ons stryd nie meer in menslike swakheid nie. Dan is dit in die bonatuurlike krag van God. Want Paulus gaan verder en dan sê hy, die wapens van ons stryd is immers nie menslik nie. Maar danksy God, kragtig om sterk vestings af te breek, redenasies te vernietig, en ook elke skans wat opgerig word teen die kennis van God. Ook neem ons elke gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Christus, en staan gereed om elke ongehoorsaamheid te straf, tot wanneer jy volledig gehoorsaam sal wees. As ons nou hierdie saamvat met Efesiërs 6 vers 11, dan sê hy vir ons, die trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duiwel. Toe ons na daai gedeelte gekyk het, het ons baie spesifiek gekyk na die woord listighede. En hierdie woord listighede is wat ons vertaal het uit die Grieks uit, die Griekse woord methodeia, wat vertaal na die woord metode. En die listighede van die duiwel het vir ons gesê, hoe werk die duiwel, wat is sy strategie om toegang te kry tot ons gedagtes. En ons weet, hy kry dit deur konstant te fokus op die swakker areas van ons lewens, op die swakker areas van ons geestelike lewens, sodat hy kan toegang kry tot ons gedagtes, en wanneer hy toegang gekry het tot ons gedagtes, dan kan hy ons verwar, en in die verwarring bou hy vestings in ons gedagtes op. Nou hierdie vestings kan op 2 maniere gebeur. Die vesting kan 'n vesting wees wat opgerig word, waarteen ek moet veg, en ons gaan nou 'n bietjie uitbrei daaroor, of die vesting kan om my opgerig word, sodat ek nader aan myself bevind in 'n tronk
waar toegesluit is en waar my lewe beperk word deur hierdie vesting wat in my lewe opgerig is. Hoe verder hierdie vesting vorder, soos die duiwel hom begin bou in my gedagtes, soos hy meer vorder, kan ek bewus raak van hom. Maar die situasie is eintlik sodanig dat meeste mense word eers bewus van vestings in hulle lewens wanneer hulle opgerig is, wanneer hulle reeds bestaan. En hoe sterker hy is, hoe moeiliker is hy om af te breek. Nou Paulus gebruik nogal spesifiek hierdie woord vestings, of in Engels natuurlik die bekende woord strongholds, wat hy wat in daardie tyd om 'n stad te beskerm sou hulle sterk mure rondom die stad gebou het, of wanneer hulle 'n buitepos gehad het, sou hulle dit in 'n tipe van 'n struktuur gebou het wat maklik verdedig kon word. Hierdie struktuur sou dan ook skanse gehad het, met ander woorde bo sou soldate kon staan waar hulle mense wat in die oopte sou aanval kon wegweer van hierdie vesting af. En dit was baie moeilik om 'n vesting in te neem in daai tyd. Vandag natuurlik met moderne wapens is dit makliker, maar in daardie tyd was dit baie moeilik. En die enigste ouens wat regtig sukses daarmee gehad het, was die Romeine, want hulle het relatiewe moderne wapentuig gehad. Hulle het daai catapults gehad waar hy groot klippe kon swaai of kon gooi en daarom kon hulle vestings afbreek wat hulle vyande die res van die wêreld nie kon nie. En dit is wat nogal gebeur met die mense in die lewe. Wanneer die duiwel daarin slaag om 'n vesting in my kop op te rig, in my gedagtes, want hierdie vesting bestaan in my gedagtes, dan is dit vir my moeilik om hom aan te val en af te breek, want hy gaan natuurlik hierdie vesting verdedig. En dit is dan juis wat met die gelowige gebeur. Nou moet ek vir jou 'n duidelike boodskap hier vanoggend gee. Die gelowige kan nie deur 'n bose gees beset word nie. Wanneer die Heilige Gees in ons leef, leef die Heilige Gees in ons. 'n Bose gees kan nie toegang kry nie. Wat hy wel daarom doen, is om ons van buite af aan te val in 'n poging om tot ons gedagtes toegang te kry, sodat hy ons kan verwar en sodat hy ons in 'n area van ons lewe kan aanval of 'n vesting kan oprig in ons area. Daarom is dit so belangrik om dit te begryp. En een van die mees interessantste goed is, dat juis 'n valse benadering tot bose geeste en die besetting van bose geeste, is juis 'n vesting wat in mense se gedagtes opgerig word. Die feit dat die duiwel my iets maak doen, is 'n vesting, maar die duiwel kan my nie iets maak doen. Die duiwel kan my versoek. Die versoeking kan 'n begeerte word, onthou julle Jakobus. Die begeerte kan bevrug word. En wanneer ek die begeerte lewe gee, dan is dit sonde en dan is dit in my lewe. So al wat die duiwel hoef te doen is, hy hoef 'n versoeking oor my pad te bring. Die res doen die mens self. Die res van die paadjie doen ek self. En daarom is dit so belangrik dat ek hierdie moet kan veg. So in ons het vandag in die moderne samelewing 'n geweldige beweging. Paulus noem hulle in Handelinge rondreisende geestesbesweerders. Dis nou mense wat daar in die antieke tyd rondbeweeg het en geeste uit mense uitgedryf het. Dit was natuurlik relevant, want vir alles ons dink aan Efesiërs en ook die stad van Korinthe, daar was geweldig baie afgodediens geweest. En wanneer die mens betrokke is in afgodediens, is dit natuurlik 'n ander saak. Wanneer ons betrokke is by okkultiese goed, kan ons nie kinders van God wees nie. En dan kan daar besetting van 'n bose gees van die mens plaasvind. En dan moet bevryding plaasvind. Maar, vir die gelowige, vir my en jou, hoef ons hierdie goed nie te vrees nie. Maar wat baie keer gebeur, wanneer ons ingetrek word deur hierdie goed, soos 'n bloedlynvloek, soos die Jezebel gees, die Leviathan, wat ons so baie keer van hoor, allerhande snaakse geeste, wat nie in die Bybel genoem word nie, dan kry die duiwel dit reg om ons te laat veg op 'n front, terwyl die aanval eintlik daai kant is. So hy mislei ons met hierdie tipe van goed. Nou die mens se brein is geweldig kragtig. En omdat ons brein so kragtig is, het ons die vermoë om allerhande wilde en nie Bybelse gedagtes te kan uitdruk. So ons kyk na iets wat gebeur in ons lewens.
En dan begin ons dink daaroor. En na rukkie bou ons hierdie spreekwoordelike berg van 'n molshoop in ons gedagtes, terwyl dit eintlik nie die waarheid is nie, terwyl dit selfs nie Bybel is nie. En dit is waar die Satan so suksesvol is met ons, want as hy daai gedeelte van my gedagtes kan penetreer, dan kan hy my fokus van Jesus af wegvat en my laat fokus op iets wat nie eens bestaan nie. So om hierdie rede moet ons baie vaardig wees met die Bybel. En daarom sê hy, ons wapens, die wapens van ons stryd is nie menslik nie. Is goddelike wapens. Die wapenrusting is bo-natuurlike wapens. En hoekom moet ons hulle gebruik? Want hulle word opgerig teen die kennis van God, daar in vers 5. Nou waar kry ek en jy kennis van God? Uit ons Bybel uit. En daarom is die gelowige se vermoë om sy Bybel te kan gebruik so belangrik. 2 weke gelede het ons gesels oor die gordel van waarheid, onthou julle dit? En die gordel van waarheid is die woord van God, want die waarheid is hier binne-in. Nou wanneer ek vaardig is met hierdie woord, dan kan ek myself beskerm. Dan kan ek hierdie woord gebruik om die skanse en die vestings in my kop af te breek. Onthou ons het gesê uit al die wapens, die wapenrusting van God, is die Bybel, die woord, die enigste tasbare een wat ek het. Die ander is bonatuurlike wapens, is geloofswapens wat ek gebruik. Nou ek het ook vir julle genoem en ek wil julle net graag herinner dat ek 'n kort kursus het oor hoe om die Bybel te lees en te verstaan. So as jy belangstel, kom sê net vir my, ek het alreeds 4 mense wat belangstel, maar ek het dan so 'n minimum van 10 mense nodig. En dit vat ongeveer so 4 ure, ons kan dit oor 2 aande of op 'n Saterdag doen. Maar dit is belangrik dat ons as gelowiges vaardig is met die woord van God. Nie net vaardig in die sin van dat ons Bybeltekste ken, maar dat ons werklik waar hierdie Bybeltekste ons eie het, dat hierdie waarheid binne in my is en dat hierdie waarheid in my mond is, sodat wanneer ek nodig het om te veg en ek daai woorde moet spreek wat hier uitkom, dat daai woorde sinvolle dinge sal wees. Ek wil 'n fokus plaas daarop 2 Korintiërs 10 vers 4 wat sê: "Die wapens van ons stryd is immers nie menslik nie, maar dank sy God kragtig om sterk vestinge af te breek en redenasies te vernietig." Wanneer Paulus hierso die woord wapens gebruik, gebruik hy in die oorspronklike taal presies dieselfde woord as wat hy in Efesiërs 6 vers 11 en 13 gebruik wanneer hy na die wapenrusting van God praat. Daai stukke wapens, die helm, die borsplaat, die gordel, al daai dinge wat God vir ons gee waarmee ons in hierdie lewe veg teen die bose. En dan die woord stryd. Nou ons het gesien toe ons gepraat het in Efesiërs 6 oor die listighede van die duiwel, het ons geleer van wat is sy metode, wat is die manier waarop hy te werk gaan. Wanneer Paulus hierso sê die wapens van ons stryd, dan verwys hy, gebruik hy die woord in Grieks strategias, wat verwys na strategie. Dit beteken hy praat van 'n goddelike strategie wat vir die mens gegee word waarmee ons teen die duiwel se maniere veg. Dit wat God vir ons gee, is 'n goeie, werkbare en suksesvolle strategie. En dit sluit dan aan by die feit dat ons met die wapenrusting aantrek. So ons het 'n wapenrusting, die beste, sterkste, moontlike wapens, en ons het 'n strategie, 'n goeie, sterk, uitvoerbare strategie om teen die duiwel te werk. Hy gaan dan verder en hy sê, want hierdie stryd is nie menslik. Ons veg hom deur as mens te bid, die Bybel te leer ken, want ons leef in hierdie tydelike liggaam, in hierdie tydelike wese. En die duiwel gebruik soms ander mense om natuurlik teen ons op te tree. So, hoewel ons in die vlees, soos ek vroeër gesê het, leef en dinge doen, is die aanval
op 'n bonatuurlike vlak. En daarom moet ons in staat wees om daarteen te veg. So wanneer hy sê, dank sy God kragtig, hierdie woord kragtig, dunata, weer eens 'n afleiding van die woord dunamis, daai woord wat praat van hierdie onoorwonlike krag van God, 'n woord wat gebruik word om byvoorbeeld, soos ek vir julle gesê het, te demonstreer die krag van 'n weermag wat masseer en wat onoorwonne is. Dunamis, dis die woord waarvan die woord dinamiek afgeleid word, onder andere. Iets wat alles uit mekaar uit kan skiet. Dis 'n absolute krag wat ons het. So, danksy God kry ons hierdie krag. Kragtig. En hierdie is belangrik, want hier moet ons duidelik sien dat die mens saam met God in hierdie stryd is. Ek en jy kan nie agteroor sit en sê, kom ek gee dit vir die Here. Kom ek laat hom veg. Die mens is saam met God in hierdie stryd. Dus kom Efesiërs 6 vers 10 vir ons sê, vind jou sterkte, dunamis, in die geweldige krag van die Here. Want ek en jy leef met die uitdaging. Ek en jy leef met die vesting in ons gedagte. En saam met God wen ons hierdie goed. Dalk kan jy saam met my stem. Dis nie maklik nie, né? Partykeer is hier dinge in ons kop wat ons voel, maar Here, ek weet daarom nie of ek hierdie ding kan doen. Here, ek weet nie. Here, dit lyk vir my baie groot. Of Here, 'n ding lyk vir my baie onseker daarvoor. Hoe gaan ek weet, soos tyd aangaan, wat gaan gebeur? En hierdie ding kan Here in my kop opbou. En na ruk, dan sê ek, ag weet jy, miskien moet ek maar net los. Miskien moet ek maar net oorgee. Miskien moet ek maar net gaan lê. Maar onthou hierdie woorde van Efesiërs 16. Vind jou sterkte in die Here en sy geweldige. Want danksy God is ons kragtig om teen hierdie goed op te staan. Want ons moet net saam met hom in gedagte hou. Ons het gesê, soos Efesiërs 6 vers 10, 8, 13 gesê het, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle op die dag van onheil weerstand kan bied, nadat julle alles uitgevoer het, staande kan bly. Want daar is 'n geveg vir ons in hierdie lewe. 'n Dag van onheil. Maar na daai dag van onheil, moet ek en jy nog staande bly. Want ons is kinders van God. Die wapens en die strategie van God is dan beslis sterk genoeg om die vestings af te breek. En hy sê, om sterk vestings af te breek en redenasies te vernietig. Hierdie woord afbreek verwys na, in Grieks is 'n woord wat praat van totale vernietiging. So as daar in my gedagtes 'n vesting opgerig is, dan sê hierdie woord vir ons, ek en jy moet gaan, en ons moet daai ding afbreek, van sy toppunt tot op sy fondasie. Daar moet niks van hierdie ding kan oorbly in my lewe. Hy verduidelik dit selfs op 'n manier, as ons kyk na die Griekse woord, dan praat hy selfs van op 'n stadium, met rukke kan ons groot stukke afbreek. Ander tye, dan breek ons hierdie ding net stukkie vir stukkie, baksteentjie vir baksteentjie af. Totdat ek en jy uiteindelik die oorwinning het. En dan kan jy verseker, dit gaan baie tyd en baie moeite vat in jou lewe. Daarom is dit beter om te verhoed dat 'n vesting toegang kry. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy die wapenrusting aan het, dat die duiwel nie toegang kan kry tot ons gedagtes nie, dat hy ons nie kan verwar nie, en dat hy nie vestings in ons gedagtes kan oprig nie. Maar as daar iets oorbly van 'n vesting, dan gaan dit moontlik wees vir hom om dit te herbou. So wat is 'n vesting? Hy sê die wapens van ons stryd is immers nie menslik nie, maar danksy God kragtig om sterk vestings
af te breek. Hierdie sterk vestings, ogoroumaton in Grieks, en dit praat van 'n ding wat so groot en sterk is, dat dit eintlik amper onmoontlik sou wees om dit af te breek. In hulle konteks sou hulle praat van hoë en dik stadsmure. As jy daar in Exodus sou gaan lees van die boek van Joshua sou gaan lees oor die storie van Jericho, en jy gaan kyk bietjie na die grootte van Jericho se mure, op 'n tydplek soveel as 27 meter dik. Dis is 'n groot stuk. Dit is seker amper, ek dink in hierdie 27 meter, ek geen idee nie, maar dis 'n groot dik stuk. Dan sê ek en jy moet dit afbreek. Ek en jy kan dit afbreek. En dan word hierdie mure versterk, en boop hierdie mure is nog plekke waar dit verdedig kan word. So hoe belangrik is dit vir my en jou om hierdie dinge te verhoed in ons lewens? Maar dan kom God en hy gee vir ons 'n strategie en die maniere waarmee ons dit kan doen. Die sterkste maniere, die mees algemene maniere. Eerstens, kennis van God. Die woord van God te ken. Die Bybel te lees en te bestudeer. Dan om te bid. En wanneer ek sukkel en swaar kry, dan vra ek ander om saam met my te bid. Dan bring ek die gemeenskap van gelowiges by mekaar. Ek maak hulle betrokke in my stryd. Want weet jy, die mens is geskep as 'n sosiale wese. Wanneer ons praat van die kerk van God, dan praat ons van die eklesia, van die gemeenskap van gelowiges. En Jesus skep dit doelbewus so, sodat ek en jy daar is om mekaar te help. So wanneer jy in hierdie stryd is, wanneer jy voel, hier's 'n vesting wat ek nie kan breek nie, hier's 'n ding in my lewe wat my jaag, dan vra jy ander gelowiges om saam met jou te bid. Ons het gepraat verlede keer oor twee tipe vestings, logiese en onlogiese vestings. Kan jy dit onthou? Logiese vestings is iets wat in my gedagtes sin maak. Vanoggend sien ek toevallig gisterand is daar 'n Namibiese vrou wat by die Paralympiese Spele 'n goue medalje gewen het. Haar naam is Laja Ishetile. Sy het die 400 meter gehardloop in 56.2 sekondes. Maar sy is blind. 'n Logiese vesting vir haar sou wees: ek is blind, ek kan nie sien, ek kan nie hardloop. Dis 'n logiese vesting. Wat sê die krag in haar? Ek kan nie doen. Ek kan nie sien hoe maklik breek sy haar vesting aan. Sy was 7 jaar oud toe sy een of ander mediese kondisie gekry het, en teen die ouderdom van 11 was sy blind. Toe sy begin atletiek. Sit in die prentjie in jou kop. Watter logiese vesting sit daar in jou kop wat vir jou sê, ek het 'n droom, maar ek kan dit nie doen. Watter ding in jou kop sê vir jou, ek moet 'n oorwinning kry, maar ek kan dit nie doen. Ek is te swak. Dis 'n logiese vesting. Logiese vestings is moeilik om te breek, want hulle maak sin. As 'n blinde persoon sê, ek kan nie hardloop nie want ek kan nie sien nie. Hoe kan 'n stry braai persoon? Ek het gesien op 'n foto hulle het so 'n ding wat hulle oor haar oë sit. Wanneer sy hardloop, en dit klink vir my sy hardloop na 'n geluid. So al wat sy doen is, hoewel sy glad nie kan sien nie, fokus sy op daai doelwit en dan gee sy haar beste. In jou lewe om 'n vesting te breek, moet jy jou beste. Die Here verwag nie van ons goed genoeg. Die Here verwag nie van ons, in die Engelse woord te gebruik, mediocre te wees. Om net te wees. Jesus verwag van ons om buitengewoon te wees. Om ons talente buitengewoon te gebruik. Om ons gedagtes buitengewoon te gebruik. Buitengewoon te fokus. 'n Onlogiese vesting
is typies iets wat nie sin maak nie. Verlede keer het ons die voorbeeld gebruik van 'n maar persoon wat dink hulle is oorgewig en as gevolg daarvan eet hulle nie. Niemand stem saam nie, maar daai persoon, dis wat hy glo. Dis 'n onlogiese vestiging. Dit maak nie vir ons sin nie, maar vir daai persoon maak dit sin. En daai persoon moet werk om dit te oorwin. So baie in my lewe sien ek veral in gelowiges onlogiese vestings. Dinge wat sê, hierdie deurbraak kan ek nie maak nie, want ek is nie in staat om dit te doen. Terwyl daar dinge beskikbaar is, ander gelowiges is wat jou kan help. Want baie keer die ding met 'n onlogiese vesting is, dit los soms 'n blinde kol by my. Ek sien dit nie raak nie. Ander mense rondom my sien dit raak. Ek sien hom nie raak. Want in hierdie wolk van verwarring wat die duiwel skep en waaraan hierdie vesting opgerig het, kan ek dit nie sien. So ek is besig met iets anders te, maar ek kan nie hierdie ding sien in my lewe nie. Hierdie beperking in my lewe nie. Ander mense sien dit, maar ek wil nie vir hulle luister nie, want daar's verwarring. Hoe oorwin ek dit? Danksy God. Kragtig om hierdie vestings af te breek. Jy sien wat hy praat van om redenasies te vernietig. Want al hierdie goed wat Satan in my kop sit, is leuns. Is nie die waarheid nie. Dan mag dalk 'n halwe waarheid wees, maar dis eintlik net so goed soos 'n leuen. So ek moet veg teen hierdie leuns. En daarvoor het ek die waarheid nodig. Jy sien, hy sê ook ons moet elke skans wat opgerig is teen die kennis van God moet vernietig. Want op die einde van dag is, van die dag is dit wat die leuen in my kop is. Die leuen in my kop is teen die kennis van God. U weet, 'n baie algemene een is byvoorbeeld om te sê, my sonde is so groot dat Jesus kan my nie vergewe nie. Dit help nie ek probeer tot bekering kom. U weet, ander mense kan tot bekering kom, maar nie ek nie. Dit is so 'n onlogiese redenasie, want Jesus se werk is vir ons almal. Die deurbraak wat Jesus vir ons bereik het op die kruis is oor alles. En daarom moet ek teen hierdie kennis wat die duiwel, hierdie leuen wat die duiwel in my kop sit, veg. En ek doen dit met die kennis van God. So ek en jy moet by 'n besluit uitkom. Soos hierdie voorbeeld van hierdie atleet kry. Of as ek dink aan verlede week, as ek kyk na mense wat 'n groot aantal kilometers stap om by Jesus te kom, om van hom te hoor, om van hom te leer, dan moet ons kyk, dan moet ek en jy die besluit neem om te gaan soek na wat is hier in my kop aan die gang. Wat kan ek doen? Paulus sê vir ons, neem die volle wapenrusting van God. Trek hy volle wapenrusting. Kry jou kennis van God. Bid. Maak ander gelowiges betrokke, dat hulle vir jou bid. Kry jou hoop in jou lewe. As ons dit wil toepas, wil ek jou die volgende vraag vra. Is daar iets in jou lewe wat jou gedagtes sodanig beperk dat jy nie jou beste kan gee? Iets wat vir jou sê, jy kan nie. Dis dalk 'n area in jou gedagtes of jou emosies wat beïnvloed word of selfs beheer word deur die leuns van die vyand. Miskien vrese, miskien twyfel, miskien bekommernisse. Hierdie goed groei in jou kop en dit word sterker totdat jy nader aan dink, maar ek kan nie meer. Dan die volgende gedagte is, word jy gereeld in hierdie area aangeval? Gebeur baie keer met vrese, gebeur baie keer met sonde. So, ek is bewus van hierdie area in my lewe. Ek weet dit is 'n probleem area in my lewe. En die ou duiwel is konstant besig met daai versoeking. Hy swaai die ding hierso voor my oë, voor my neus.
in sukkelige omstandighede. Dan word ek dalk gereeld aangeval. Weet jy, een van ons grootste goed vandag is nogal vrese en twyfel. Selfs vir die gewone mens met min bekommernis is die toekoms onseker. Selfs vir die kind van God is die toekoms soms onseker. So kyk, word jy gereeld in hierdie area aangeval? Voel jy dalk soos 'n gevange in hierdie area? Sit jy dalk so vas binne in hierdie ding dat jy nie kan uitbreek nie? As jy ja kan antwoord op enige een van hierdie vrae, is daar moontlike vesting in jou lewe wat jy gaan moet soek en gaan moet afbreek tot daar niks van oor is nie. So mag die Here jou genadig wees in jou soeke na dit. Met hierdie in gedagte wil ek graag oorbeweeg na ons nagmaal toe. Jy hoef nie 'n lidmaat van ons gemeente of selfs van die AGS te wees om nagmaal te gebruik nie. Jy moet bloot 'n kind van God wees. En die nagmaal is dan vir ons 'n bevestiging van die geestelike vryheid wat Christus vir ons bewerkstellig het. Die nagmaal is vir ons die bewys van die feit dat elke vesting en skans in my lewe afgebreek kan word. Ek hoef nie 'n slagoffer te wees van enige van dit nie. Die nagmaal noem ons 'n sakrament. En 'n sakrament beteken dit is 'n aksie of 'n simbool wat ons uitvoer om ons te laat dink of om ons te herinner aan 'n belangrike gebeurtenis. Wanneer ons vandag hierdie nagmaaltafel gebruik, dan gebruik ons dit om te dink aan wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Nie net op die kruis en met sy opstanding nie, maar deur sy hele lewe. 'N wonderbaarlike geboorte. 'N lewe van 'n bediening. 'N lewe waarin hy die kerk op aarde vestig. 'N lewe waarin hy vir ons sonde gekruisig word en die volmaakte offer word. Waar hy deur die doderyk gaan en die sleutels van die dood en die doderyk afneem by Satan en oorwinning bring. Waar hy opstaan en weer 'n lewende God vir ons word. Waar hy homself wys aan die wêreld as lewend. En waar hy opvaar na die hemel, waar hy sit aan die regterhand van God, waar hy vir my en jou voorspraak doen. So wanneer ons hierdie tafel gebruik, dan gebruik ons dit. Dink ons daar. En dan leer die Bybel ons, toe Jesus hierdie ding doen, toe hy hierdie oorwinning bring, toe oorwin hy alles vir ons op aarde. Toe oorwin hy vir ons die vrese, die twyfel en die onsekerheid oor die toekoms. Hy oorwin vir ons die dinge wat ons afdruk in die lewe. Hy bring vir ons genesing. En hy maak ons sterk, sodat ons kan werk in die geweldige krag van die Here. Ek gaan die manne wat my gaan help vra om vorentoe te kom, of die mense wat my gaan help vra om vorentoe te kom, en dan gaan ons dit uitdeel. En ek gaan vir jou lied speel. Julle ken wat ons doen, en dit julle sal gehoor daarin. Terwyl hulle hierdie uitdeel en jy sit met jou glasie wyn wat die bloed van Jesus verteenwoordig, en hierdie stukkie koekie wat die liggaam van Jesus verteenwoordig, dan dink jy aan wat so moontlike vestings daar in jou gedagtes is. En dan vraag jy vir die Here om vir jou te wys. Vra hom om te help om dit te doen. Vra hom spesifiek vir sy sterkte en sy geweldige krag in jou lewe. Sodat wat jy ook al nou moet oorwin, kan oorwin in jou lewe. Terwyl hulle uitdeel, lees ek net hierdie gedeelte uit Lukas 22 vers 19 tot 20 vir jou. En hy het die brood geneem, en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, breek hy dit en gee dit vir hulle en sê: "Dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Doen dit om my
in herinnering te bring. Wanneer jy na daai broodjie kyk, dan breek jy hom hier in jou hand. En dan sien jy Jesus se liggaam wat vir jou gebreek word, sodat jy die oorwinning kan kry wat jy in jou lewe nodig het. So ook met die beker na die ete met die woorde. Hierdie beker wat ter wille van julle uitgegiet word, is die nuwe verbond deur my bloed. Hy sê vir jou, die belofte wat Jesus Christus vir jou gee van oorwinning, is verseël met sy bloed. Is onbreekbaar. Dis die waarheid. Terwyl hulle uitdeel, luister na hierdie lied. Dink oor wat in jou lewe aan die gang is. En dan gebruik jy jou nagmaal op jou eie tyd vir.